Goeiedag rekordlesers, my naam is Carly Koch. As jy gewonder het wat oorkant The Grove Mall se bouperseel aangaan, is ek vandag hier om jou meer te vertel. The Grove Mall Carnival kom Pretoria oos toe. Hier is rides soos The Crazy Wave, Funhouse Monsters, Music Mix, Skyrider, Holly Davidson, stampkarretjies en wat is 'n carnival sonder 'n karousel? Die hekke maak Vrydag 17 September om 3 uur oop. Ek hoop om oud en jonk hier te sien. Toegang is gratis.